Versoek God mense, deel 15. Ek is professor Hannes Redlinghuis van die eerste gemeente van Jafashua in Suid-Afrika, Pretoria, Montana. Kom ons bid saam. Vader, ons dankie vir die voorreg wat ons het vanmôre. Hier aan die einde van die week om weer rondom die woord te gaan sit. Die tyd het so vinnig verby gegaan. Ek wil kom en ek wil bid, Vader, dat U ons vanmôre opnuut attent sal maak op die roeg en dit wat U vir ons wil sê. En dat U in en deur ons kan spreek na ander mense toe. Maak ons waardige instrumente om gebruik te word tot eer van die koninkryk, dat die koninkryk uitgebrei kan word in hierdie 21ste eeu. Ons vra dit in die mooie naam van Jafashua, laat dit so wees. Baie welkom by Ontbyt met Prof Hannes. My gebed is dat Vader Jaffa vanmôre sy woord gaan oopmaak in ons midde en sy woord laat ontkiem in ons gees. Jy kan nie glo nie, dis Vrydag. Ek het Maandag gesê, ek sal hier Vrydag gaan gou die boeke wys. Gaan nie baie tyd sê nie. Ek gaan vir die 8 boeke wys. Dis deel van die 23 boeke wat ek geskryf het, of eintlik 22, ek is besig met my 23ste boek. As jy enige een van die 8, as jy 5 van die 8 boeke, of kom ek sê anderste, as jy een boek koop, dan kos dit jy die boekse prys plus R100 posgeld. Sou jy 5 boeke so gekoop het, kos jou R2600. Ek gaan vir jou pakket aanbied tot en met die 15de Januarie, as Vader die gesondheid spaar. Enige 5 boeke, met posgeld ingesluit, by jou huis afgelever met 'n koerier, as jy in die dorp bly. As jy buitenkant die dorpsgebied bly, dan jou naaste Postnet, of so anderste die naaste Pep Stores. Maar ons verkies om dit na jou huis toe te stuur. Vir R1600. Dis 'n hele R1000 goedkoper wat jy spaar, en die boeke gaan jy nooit vir die prys weer kry nie. Nooit nie. Onthou net, goed gaan op elke jaar, want dis ongelukkig hoe dit is. So ander jaar gaan die boeke jou definitief meer kos. Ek gaan gou vir die 8 wys sonder om tyd te vat. Vasgevang in die anti-kristusstelsel, gaan oor die Jesuïte orde, vrybesselary, Opus Dei, gaan oor die Rooms-Katolieke stelsel, gaan oor die NAR stelsel, dit gaan oor die een geldstelsel, een mikroskyfie implantingstelsel, dit gaan oor die wêreldgodsdienststelsel, een godsdienststelsel en een regeringsstelsel. En hier is 'n klomp inligting in wat u nie kan misloop nie. What is your God's name? Almal dit boeke, What is your God's name? In Engels, met ander woorde, wat is jou God se naam? Dis 'n vraag. What is your God's name? Ek sien mense wat die pakkette bestel van hulle ook, so hulle saai dit heel waarskynlik vir mense wat Engels is. Dit boek, Die mens, siel, gees en liggaam, graf, doodryk, hel of hemel, 13 jaar van my lewe in navorsing. Hier is 'n verskriklike inklomp inligting. Praat met jou oor Genesis, oor die Nephilims. Daar bestaan nie so ding soos 'n Nephilim nie. 'n Nephilim of 'n gevalle engel het nie 'n geslagsdeel nie. Hy het nie 'n penis nie. Hy kan nie 'n vrou bevrug nie. Dis leens wat die kerke meer gekom het nadat hulle die boek Henog gelees het. Want die boek Henog is eers in die 16de eeu geskep deur die vrymesselary. Hier's baie goed, baie inligting. Ek wil nie baie tyd vra nie. Waarom 'n vierde Afrikaanse Bybelvertaling gaan vernaam oor die Griekse tekste, dit gaan oor die Hebreëse tekste en dis als in Afrikaans geskryf. Gaan oor die Nestle Aland teks, die verdraaide en korrupte teks. Dit gaan hierdie boek as geskryf teen hierdie 2020 Bybel wat nou uitkom. 2012 het ek reeds begin met my aksie teen die Bybelgenootskap. Ons het daai Bybel geblokkeer van hulle is so uitgekom het in 2016. 2,421,011 mense het my petisie onderteken. Dan 'n baie belangrike boek, Israel's Rapture, deel van my doktorale graad gewees klompe jare gelede, soos daar 'n wederkoms wegraping is vir die nie wegraping nie, wederkoms is vir die bruid van Jafashua, soos daar 'n wegraping vir Israel, Openbaring 19 vers 11. Wanneer Jafashua op die wit perd kom, dis wanneer hy vir Israel kom. Wat jou God se naam, selfde as what is your God's name? Die mense ken nie hulle God se naam nie. Wat jou God se naam? Here. Here beteken Baal, my vriend. Gaan kyk wat sê Hosea 2 vers 15 en 16. Hy sê Baal. Hy sê my langer noem Here nie, maar my man, my Baal. Is Armagedon
totaal en al die waarheid rondom dit wat moet plaasvind, afgezien van al die predikers wat preek oor die tydelike verdrukking, groot verdrukking en dan nog een verdrukking en dan een verbond en dan nog, hulle kan nie eens Bybel lees nie, hulle sukkel. Dis ook om hulle internet rubbish gebruik om hulle preekies af te haal. En die wonderlikste kaartjies wat hulle teken, Antichrist is Islam. Jeeg, Islam. Het Islam 150 miljoen christene doodgemaak oor 1500 jaar se tyd in die donkere eeuwe? Ek vraag jou net daai een vraag. Gaan kyk na Openbaring hoofstuk 17 vers 1 tot 6 sê, sy sit met 'n goue beker vol van die bloed van die kinders van die Here en sy diensknegte wat hy doodgemaak het. Dis in die 33 Bybel. Gaan kyk, wie's geklee in purper en skarlaken? Islam. Julle is vas aan die slaap, man. Hier is die twee sleutels tot die boek van Openbaring. Elke 25 jaar van my lewe in navorsing in die boek, ek het 3 jaar gevat om te skryf. Hier sê elke stukkie beeldspraak, elke komma, elke punt, elke skrifverwysing in Openbaring. Ten laastens, ek stap met jou 171 bladsye voor ek met Openbaring 1 vers 1 begin. Wat het ek gedoen? Ek het 'n fondasie gebou sodat ons eers by wanneer ons by Openbaring 1 kom, dat ons kan weet wie is wie en wie lieg vir wie. Dis ook 'n handboek van een van my handboeke vir my studente daarin wat die 3 jaar eskatologiese kursus doen. En wel jy kan dit op jy kan of 'n selfkursus doen, selfkenniskursus of 'n 3 jaar eskatologiese diploma kursus, enigste van sy soort in die hele wêreld. Of die ekstra jaar kan jy doen. Die 4de jaar sal jy 'n pastoor wil word en jy meer as 80% gekry het vir jou eksamens in die 3 jaar, dan kan jy aansoek doen vir 'n 4de jaar, 1 jaar teologie en dan word jy 'n pastoor. As jy belangstel, gaan kyk op my webtuiste www.jaffashua.co.za. Gaan kyk daarso, hy sê Bybelskool, Bybelcollege, Pick up hom. Gaan kyk na dit, dit is 'n R7,500 kursus wat ek vir jou gratis gee. Waar kry jy dit in jou lewe? Al die kursusse is op internet, moet jy betaal voor. Goed. Kom ons gaan oor. Die boeke is daar, dis vir u gerief daarso. R1600 is jou R2600 gekos het. R1600 vir die 5 boeke van u keuse daarso. Goed, kom ons gaan oor die tyd wat ek gevat het. Ek het 5 minute van die tyd hier gevat. Ek gaan dit aanlas op die einde hierso. Baie dankie dat jy my verdra, maar dit is uiters belangrik want die boeke is nie in boekwinkels nie. Koem boekwinkels wou nie my boeke gehad het 23 jaar terug nie. Toe sê hulle ek skryf teen die katolieke en teen die vrymesselaarry en New Age en hulle meeste van hulle dis van hulle lesers. Meeste van die mense is New Agers en vrymesselaars. So nou ja. Dis hoekom koop ek nie 'n ding by Koem boekwinkels nie. Al is hy die laaste winkel, ek koop nie 'n ding by hom nie. Niks. Tot vrymesselaars. Goed, versoek God mense deel 15. Ek gaan weer met nommer deel D. Versoeking word gestuur tot beproeving van ons onbaatsigtigheid. Nou ek gaan nou net weer die 2 vers gedeeltes lees wat ons mee gestop het. So waar die Vader met Job besig is of met die Satan besig is en hy daarna Job verwys het. En Jaffa ons Edom of die Here vra vir die Satan: "Het jy ag gegee op my kneg Job, my kneg? Want daar is niemand op die aarde soos hy nie. 'n Man vroom en opreg, Godvreesend en wat afwyk van die kwaad." Hy doen nie sonde nie. Hy lewe nougesed. Vers 9: "En die Satan antwoord Jaffa ons Elohim: Is dit verniet dat Job u vrees? Is dit verniet? Of is daar iets daarin dat hy u vrees?" Ek wil vir u sê, om Jaffa te vrees het 'n beloning. Nie net 'n beloning nie. As jy bereid is, gaan jy eendag op 'n troon sit met 'n kroon. Ook gaan kyk na Openbaring 20 vers 4. Hy sê ons gaan op trone sit. En die oordeel word aan ons gegee. Ja.
Die oordeel word aan die brein. Hy sê, die hemel geopen gesê, en hulle het op die troon gaan sit, en aan hulle is die oordeel gegeen. Dis vir die brein. Die gaste, hulle eet troukoek en rooi koeldrank. Hulle bly in die paradijs. Job 1 vers 10. Het u nie self hom en sy huis en alles wat hy het, aan alle kante rondom beskut nie, selfs die duiwel weet, die breid word beskut van alle kante, en ek soos om 'n boon onder ook, beskut, bewaar, beskerm, ek en my huisgesin, ons is onder die bloed van Jehovah, maar by my huis, en my karre, en my goed, daar plaas ek engele met sware van vuur, om ons te beskut, anders is ons in die hand van Jehovah, die Bybel sê, hy sê, die wat die Vader in my hand gegee het, kan niemand daar uithaal nie. Het u nie self hom in sy huis en alles wat hy het, aan alle kante rondom beskut nie, die werke van sy hande het hy geseen, met ander woorde, Job is 'n ryk man, en sy vee het sterk vermeerder in die land. Weet jy wat? Die duiwel weet precies hoe goed gaan dit met jou. Die duiwel weet precies hoe goed gaan dit met jou. Maar weet jy wat? Hy kan niks aan jou doen, as Vader hom nie toelaat om iets te doen. Ons gaan dit nou sien. Ek meen, hy was in al die tyd geseend gewees. Het u nie self hom in sy huis en alles wat hy het aan alle kante rondom beskut, die werke van sy hande het hy geseen en sy vee het hy sterk vermeerder in die land. Vers 11. Maar strek net u hand uit en tas alles aan wat hy het. Waarlik, hy sal die aangesig seën. Nou die seën is vervloek. Sal onthou toe Job op die ashoop sit en die honde sy sere lek. Toe kom sy vrou by hom en sy sê, seën God of Jaffa jou Elohim en sterf. Seën hom, dis nie seën hom nie, dis vervloek hom. En dis wat ek gebruik het nou net daar, om vir jou te wys dieselfde hierso. Wanneer hy hier die seën hier gebruik, is dit nie soos blessings wat uit die hemel uitval nie. Dis vervloek hom, hy sê, maar strek net u hand uit en tas alles aan wat hy het. Waarlik, hy sal u in die aangesig seën of vervloek. Daarom sê Jaffa ons Elohim, dis die Here aan die satting. Kyk, alles wat hy het is in jou hand. Nou kyk nou hoe lieg die duiwel. Kyk nou vers 11. Het jy dit gesien? Ek het juist oor dit gegaan om te kyk of jy dit kan optel. Het jy dit gesien? Hoe lieg die Satan? Kyk wat sê hy hierso. Maar strek net jy hand uit en tas alles aan wat hy het. Kom daar seëninge uit Vader se hand uit? Uit sy ene hand kom seëninge en uit sy ander hand vervloekinge? Nee, hy het net seëninge. Hy sê, ek sal nie vir julle skerp hier of 'n slang of 'n klip of gee, as julle brood vra nie. So hy strek nie sy hand uit en tas ons aan en waarlik, nou vervloek ons hom nie. Nee, dit is die duiwelse werk daar. Hy tas alles aan. Daarop vers 12, sê Jaffa ons Elohim, dis die Here aan die Satan. Kyk, alles wat hy het, is in jou hand. Moet nie maak asof ek kom, want hy, die Bybel sê, 'n fontein geen nie soet en bitter water gelyktydig nie. So jy wil nou laat dit lyk asof ek my rug op hom gedraai het, en ek nou hom nou vat, en ek hom nou al die badlak gee wat daar is, slegte dinge laat gebeur. Daarom sê Jaffa ons Elohim aan die Satan, kyk, alles wat hy het is in jou hand. Net na homself mag jy jou hand nie uitsteek nie. Nou, hoekom sê hy dit? Net na homself sal jy jou hand nie, met ander woorde, jy kan hom nie doodmaak nie. Jy kan alles aan hom doen, maar jy raak nie aan sy lewe nie. Net na homself mag jy jou hand nie uitsteek nie. En die Satan het weggegaan van die aangesig van Jaffa ons Elohim. Jy ken self die verhaal van Job wat met hom gebeur het. Nou wil ek vir u vra, nadat ons nou die skrifgedeelte gelees het, wie het die onheil oor Job gebring?
Die Vader of die Satan? Die Vader het nie die onheil gebring nie. Hy het vir die Satan gesê, het jy gelet op hy kneg Job? Weet jy wat? Ek wil amper sê, dit lyk vir my amper asof Vader Jaffa bietjie gebrek het met hy Job. Toe sy seuns daar is en die Satan is ook daar, toe sê hy vir die Satan, het jy gekyk na Job? Ja. Hy brek bietjie met hom. Hy is vroom en opreg en hy lewe nougeset en het jy bietjie gekyk na my knig Job? Het jy al gesien, jy kan hom niks maak nie. Ja, sê die Satan, ons in die hand is, jy bewaar hom en alles. En dan sê die Vader van hom, jy kan alles met hom doen, maar jy raak jy aan sy lewe nie. So wat het gebeur? Hoekom het die Vader die Satanse aandag op Job getrek? Was dit nog nooit vir jou bekommernis nie? Dis nie so dat dit met hom sleg kon gaan nie. Die Vader het met hom gebrek. En gesê, weet jy wat, ek het as pa, en jy gaan as ouer nou weet waarvan ek praat, pa of ma, ek het nogal met my kinders gebrek toe hulle jong was. My meisiekind was 'n topmodel gewees, my seun was 'n kranige atleet en rugby speler en hekkies gehardloop en hoogspring gespring. Daai jare was nog Transvaal, sy Transvaal klere gekry. So weet wat, dit was my lekker wanneer ek van die klas kom, of die klas my sê, pa, ons oefen daai dag, of daai dag, en ek hom soontoe gevat het. Ons het in Woodfield gebly in Boksburg, vat ons om Herman in hom aan stadion toe, dis waar hulle geoefen het, die Transvaal span. Dit was nogal lekker. Wanneer hy oor jou kinders kom praat, te sê, maar, ek het die wonderlikste kinders in die wereld nie. Nee, maar weet jy wat, hy was nie druggie nie, hy was nie druggie nie. Iets dat ek oor moes skaam gewees het nie. Hy was nie een skelm dat ek oor iets moes skaam. Ek kon brek oor my seun en oor my dochter. En ek dink, ek weet, nou, partij keer is het moeilik, allemaal kan nie dit doen nie, want allemaal sy kinders het nie self te vermoe nie. Dis nie waaroor dit gaan nie. Dit gaan oor dat jy is dankbaar oor dit wat jou kind doen. Verstaan jy wat ek sê? En dis wat hier gebeur het. Die Vader het in daai selfde hoedanigheid met die Satan gepraat. En vir hom gesê, jy gelet op my knig Job. Hy is vroom en opreg. Wandel nou gesê. Men het al die tyd gehad om iets aan hom te doen, jy het nog niks aan hom gedoen nie. En dan sê die duivel, dan sê die duivel op, ja maar, sy fees geseend en die hand is oor hom en sê Vader van hom, jy kan alles doen, maar jy raak jy aan sy lewe nie. Dit wat met Job gebeur het, is nie wat die Vader oor hom gebring het nie. Die Satan het dit oor hom gebring. Die Satan is die vader van die leens. Die Satan is die siele moordenaar. En al wat Vader Jaffa partij keer doen, hy laat sekere dinge toe. Hoekom? En ek sluit af. Hy laat toe dat die Satan ons kan besoek, sodat ons geestelike karakter daardeur gevorm kan word. Jy moet gestamp en gestoot word. Ek kyk na een ou wat een kleipot maak. Hy sit hom op die spintafel van hom. As hy een stuk klei daar sit, dit is absoluut niks nie. Maar die kunstige werke van die vingers van die hand, terwyl hy die pot spin. En dan vat hy een stukkie klei, dan druk hy daar aan, en sit een stukkie klei daar aan. Goed wat ek en jy nooit so gedoen het, en dis die stamp in die stoote. Hoe die Vader, ons is op die kleitafel en ons spin, dis die tafel van die lewe, en hy spin ons. En ons hou partij keer nie daarvan, en ons hou nie van wat ons sê nie. Maar weet, hy sal stikkies aansit, hy gaan stikkies afval, hy gaan, want op die einde van die dag, wil hy, jy moet die perfecte jy wees, wat jy kan wees. Want hy het een plan met jy, en hy het een plan met my. Hy het een plan om ons te gebruik, dat iemand anderster tot bekering kan kom. Kom ons gaan in hierdie dag, en in hierdie naweek wat voorlee,
En ons gaan sê, Vader, as die stampe en die stote, en dalk het u vir Job, vir die Satan gesê, het jy gelet op Dries en op Sanne en Anna en op Koos, hierdie stampe en stote, as dit dan u is wat dit, as dit u goedkeuring wegdra, laat u daardeur verheerlik word. Bring my ander kant uit, sterker in die gees, in die roeg, om beter instrument in die handen te wees. Kom ons bid saam. Baie dankie Vader Jaffa vir vanmôre se woord. En dat ons ook uit die lewe van Job uit kon leer. Die woord sê op die einde, nadat Job vir sy mense gebid het, nadat Job nie sy eie siekte gesien het nie, nadat Job nie meer getreur het oor sy diere wat dood is nie, nadat Job nie meer gehuil het oor sy kinders wat dood is nie, en die woord sê, hy vir sy vriende begin bid het, met ander woorde, hy het hulle probleme eerste raak gesien, het hy sy gebede verhoor. En ek wil dan vanmôre bid, as dit dan so is, dat ons eerst na die ander om ons moet kyk, om te besef hoeveel het ons om voor dankbaar te wees, dan het jy 'n plan met ons. Gebruik ons in hierdie naweek tot eer van die koninkryk en laat siele deur ons tot bekering sal kom. Hou ons vas en bewaar en beskut ons. Hou ons in die holte van die hand tot u 'n plan het, terwyl u 'n plan het met ons, tot ons weer ontmoet. Ons vra dit in die mooi naam van Jahashua, laat dit so wees. Net ter laastens, in hierdie naweek, wees 'n lig, wees vars brood, 'n lig wat skyn. Help jy 'n lig in jou gloupe stikke nie. 'N lig wat skyn, vars brood, vars water en vars sout in 'n verlore wêreld daar buitekant, en wees 'n getuienis tot eer van Jahashua. Maranatha, Jahashua kom weer. Laat dit so wees.